So hierdie is 'n teaser vir ons Zimbabwe experience wat ons seker 2 jaar terug gehad het en begin video's opsit het en toe gestop het vir watter rede ook al. So die eerste ding wat ons gaan doen het was om na die Victoria Falls te gaan kyk. Dis tog waaroor alles gaan. Daarna het ons 'n canopy tour gaan doen met die mooiste uitsig wat ons nog gesien het. En dan die vreeslike stellasies het ons 'n flying fox opgedoen, die zipline en dan die swing. Jy kan sien nie, maar al twee my hande bewe nog. Dan het ons ook met die Bambi trein 'n verskriklike mooi sonsopkoms bo op die Victoria Falls treinbrug gesien met 'n lekker Marula koffie. En later het ons 'n sunset cruise in die bokant van die watervalle weer gehad met ongelooflike sonsondergang, seekoeie en krokodille. En dan ja, lekker uit eet was te duur nie. As jy mooi kyk en rondsoek, kry jy goeie pryse.